Goedemorgen. Ons wil net vir Dominus Dani Erasmus baie welkom heet en ons bid om toe die seën van die Here met die woord dat hy ons verkondig. En dan het ons kollekties vandag onder die diens, die diakonale fondse en by die deure van die kerkkas. Dan ons volgende lidmaat is siek, broer David de Plooi, sister Anna Janssen van Reesburg, Magdalena Williams, Dinkelsbester, Diepte de Plessie en Marianne Miller. En ons medelewing gaan met broer Tommy van Dijk, Ina se man, en sister Misha van Dijk. En dis nou Thomas' vrou. Hulle het buite positief getoets vir COVID-19. Blykbaar is Elisha ook bietjie ernstig, nee? En maar Tommy het al redelik herstel. Ons dink aan hulle en ons daal op ons gebede. Dan wil ons net sê uitsondering, broer Jan Koetse met sy 78ste verjaarsdag en broer Dries Venter met sy 70ste verjaarsdag. Dan paar afkondigings, die almanak 2021, Lucas in die kerkkantoor, lidmate wat bestel het, vandag afval. Dan Dominus Potgieters met verlof van 7 Desember tot 10 Januari 2021. En dan die aflosklede kante, 13 Desember, en dis alles om 9:30, is Dominus Dani Erasmus, 20 Desember, 9:30, Dominus Petrus Jansen van Nieuwenhuizen, en dan 25, en dan die 20 Desember, Janus en Karra, Paren Bloeman, loop hulle baba Sienkie. Nee, excuse, is verkeerd, is die 27ste. Is die 20ste. En dan die 25ste December is die kerkdienst 9:00, de ministeries Potgieter. En dan 27 December is weer 9:30, de ministeries Potgieter, en 3 Januari 9:30, Dominus Laurens Kruger. Dan is al geloofde dienst, DV woensdag 16 December, 2020 om 7:30 van die hervormde kerk. So hier sal nie by ons geloofde dienst wees nie, want by die hervormde kerk, maar nou daar straat 11 Newton Park, en dan is dat ook in die Jeffries. 9:00 by Jeffries, as daar is nie so belangstel. Dan het ons, en dan baie geluk sê aan Altag Meers, die geboorte van haar kleinseun, en baie geluk aan Johan en Elena Weijers, die geboorte van haar kleinseun. En dan sing ons ook vir die gemeente, as ons daar is, sing ons Psalm 134, vers 4, na die mens. Philip en Renel van der Wald, Philip en Renel van der Wald, hulle is opgeneem in die gemeente kerk, die by ons gemeente kerk, P.I., ek dink hulle sit daar achter, as ek sien, as ek reg, sit hulle daar achter. En baie welkom hier by ons, en dan, hulle doop Milan. Dit is Liam. Liam. Is nie Milan? Milan doop is die baba sien die Liam voor die 27ste gedoop. O, wat is hy voor 27ste gedoop? Milan word aan die 27ste December gedoop. Baie dankie. In die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Genade, ontferming en vrede van God onze Vader en ons Here Jezus Christus deur die krachtige werking van sy Heilige Gees.
Amen. Gemeente, kom ons antwoord die Here op sy seëngroet. Ons antwoord kom uit Lied 169 vers 1, 2 en 3. Die Skepper van hemel en aarde, en ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan, hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, hy het opgevaar naar die hemel, en hy sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, ek glo in die gemeenskap van die heiliges, ek glo in die vergewing van sondes, ek glo in die opstanding van die liggaam, en ek glo in die ewige lewe. Ons antwoord om heel gepas net daarna met Psalm 126 vers 1 en 2. Ons antwoord nadat ons na sy wet geluister het. Die wet van die Here volgens Exodus 20, toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het.
Eerste gebod, jy mag naast my geen ander gode hê nie. Tweede gebod, jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Derde gebod, jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Vierde gebod, sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereël rustig ingestel en dit geheilig. Vyfde gebod, eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Sesde gebod, jy mag nie moord pleeg nie. Sewende, jy mag nie egbreek pleeg nie. Agste, jy mag nie steel nie. Negende, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. En die tiende gebod, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Onse troue Vader in die hemel, soos die oë van 'n slaaf op die hand van sy eienaar, en soos die oë van 'n slavin op die hand van haar eienares, soos ons oë gerig op U, ons Here God, totdat U Uself oor ons ontferm. Ons oë gerig op U hand, Here, of een van U hande, want dit is die hand wat vir ons sorg. Dit is die hand wat vir ons uitdeel. Ons dankie Here vir alles wat U vir ons is. Alles wat U vir ons doen. Alles wat U hand vir ons gee. Ja, want U genade is elke môre as ons opstaan splinternuut. U hand is elke dag van ons lewe. Elke asemteug wat ons gee, deel van ons lewe. Ja, so dikwels gee jy nie vir ons hande vol nie, want
dat ons nie as gevolg daarvan oorversadig word of self tevrede raak nie. Maar toch gee U vir ons elke dag, elke oomblik wat ons nodig het, so baie en so dikwels meer as wat ons nodig het. Die lof en die eer en die dank kom U naam toe. Maar ons besef ook, Here, as ons vanmôre hier in U teenwoordigheid is, dat U hand van ons ook dikwels verantwoording vra, dat U hand ons tot verantwoording roep, dat U ook soms deur U hand vir ons beproewing en swaarkry en siekte en verlies uitdeel, sodat ons as gevolg daarvan in U nader kan kom. Skenk ons dus, Here, U genade, U vergifnis, bid ook in besonder, Here, vir hierdie gemeente, bid vir die predikant en sy gesin, elke ouderling, elke diaken, elke lidmaat. U ken elkeen se nood en behoefte, U ken elkeen se swaarkry, se beproewing, U weet van hulle wat siek is, of oud is, of eensaam, hulle wat treur, hulle wat arm is, hulle wat behoeftig is. Bid, Here, dat U so met U hand vol genade en seën na elkeen sal omsien. Ons bid ook, Here, vir die wêreld daar buite. Ons dankie vir die reën wat ons van U ontvang het en ons bid dat U nog steeds sal gee hier en elders wat dit nog nodig mag wees. Wees ook so met ons land en sy mense, die owerhede. Gee die Here dat die owerhede U woord U roepstem sal hoor, bring geloof en bekering en verantwoordelikheid, sodat ons as gelowiges rustig en 'n stil lewe kan lei. Leer ons nou, Here, van U genadige hand in hierdie erediens, U liefdevolle hart en U wonderlike beloftes, waar U woord in swakheid gebring word, U woord in swakheid aangehoor en gehoorsaam word, gee U vir ons die krag. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Met die oog op die prediking, Psalm 43 vers 2. Petrus 1 vanaf vers 1 tot vers 21. Petrus 1 vanaf vers 1 van Simon Petrus, het dienaar en apostel van Jesus Christus, aan die wat deur die regverdige beskikking van ons God en Verlosser, Jesus Christus, dieselfde kosbare geloof as ons ontvang het. Mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, deur julle kennis van God en van Jesus ons Here. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en om hom te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Deur dit te doen het hy ons die kosbaarste en allergrootste gawes geskenk wat hy beloof het. Daardeur kan julle die verderf ontvlug wat deur begeerlikheid in die wêreld werksaam is
en deel kry aan die goddelike natuur. En juist om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk, met deegsaamheid, die deegsaamheid met kennis, die kennis met selfbeheersing, die selfbeheersing met volharding, die volharding met godsvrug, die godsvrug met liefde onder mekaar en die liefde onder mekaar met liefde vir alle mense. As julle dit alles in besit, as julle dit alles besit en dit neem steeds toe, sal julle met ywer en met vrug ons Here Jesus Christus beter leer ken. Iemand wat hierdie dinge nie sy eie gemaak het nie, is kortsigtig. Nog erger, hy is blind en het vergeet dat hy van sy vroeëre sondes gereinig is. Daarom, broers, moet julle julle des te meer beywer, daarvoor beywer, om deur julle lewe te bewys dat God julle geroep en verkies het. As julle hierdie dinge doen, sê julle nooit struikel nie. En dan sal daar vir julle vrye en feestelike toegang wees tot die ewige koninkryk van ons Here en Verlosser Jesus Christus. Om hierdie rede sal ek julle altyd aan hierdie dinge herinner. Al weet julle dit en al staan julle steeds vas in die waarheid wat aan julle bekend gemaak is. Ek ag het immers my plig om julle aan te spoor deur julle hieraan te herinner solank as ek nog lewe. Ek weet dat my dood nie meer ver is nie. Ons Here Jesus Christus het dit trouwens duidelik aan my bekend gemaak. Daarom sal ek my daarvoor beywer dat julle ook na my ingang altyd hierdie dinge sal onthou. Toe ons aan julle die krag van ons Here Jesus Christus en sy wederkoms bekend gemaak het, het ons nie op versinsels of legendes verlaat nie. Nee, met ons eie oë het ons hom in al sy majesteit gesien. Hy het van God die Vader in eer en heerlikheid ontvang, toe die Allerhoogste Majesteit gesê het, dit is my geliefde Seun, oor wie ek my verheug. Die stem uit die hemel het ons self gehoor, toe ons saam met hom op die Heilige Berg was, en dit het vir ons die boodskap van die profete nog meer bevestig. Hierdie boodskap is soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Julle sal goed doen as julle in sy lig bly, totdat die dag aanbreek en die morester opkom in julle harte. Dit verhaal met julle weet, geen profesie in die skrif kan op grond van eie insig reg uitgelê word nie. Want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Nee, deur die Heilige Gees meegevoer, het mense die woord wat van God kom, verkondig. Kom ons gebruik as tekswoorde vers 8 tot 10. As julle dit alles in besit neem, en dit neem steeds toe, sal julle met ywer en met vrug ons Here Jesus Christus beter leer ken. Iemand wat hierdie dinge nie sy eie gemaak het nie, is kortsigtig, nog erger, hy is blind en vergeet, of het vergeet dat hy van sy vroeëre sondes gereinig is. Daarom, broers, moet julle julle des te meer daarvoor beywer om deur julle lewe te bewys dat God julle geroep en uitgekies het. Kom ons lê net klem op die woorde in vers 9. Iemand wat hierdie dinge nie sy eie gemaak het nie, is kortsigtig. Nog erger, hy is blind. En het vergeet dat hy van sy vroeëre sondes gereinig is. Kom ons gebruik as tema, broeders en susters, en het lees so, my geloof 2020 en die groter prentjie. Daar was so 'n klompe jare gelede, broeders en susters, 'n sekere kunstenaar, Picasso, baie bekend en gewild onder sekere mense. En as jy iets van sy kunswerke dalk weet, broeders en susters, sal jy agtergekom het dat die gesigskets wat hy gemaak het baie abstrakt was en nie in almal se smaak sal val nie. Sy gesigskets het onder andere so gelyk dat die sintuie, die oë en die ore, die mond en die neus het op verskillende plekke gesit en wat dit amper half absurd gemaak het. Half abstrakt.
En toch wil hierdie kunstenaar iets gesê het van dat ons as mense, dit is hoe ons kyk, dit is hoe ons ek en jy die wêreld ervaar. Dat ons ervaring en ons kyk en luister na die wêreld en al hierdie dinge wat gebeur en ook die geloof, dat het soms maar skeef is. Ons persepsie, ons ervaring in vergelijking met mekaar is nie naast en by dieselfde nie. En ons sien die werklikheid op elkeen van ons op sy eie skewe manier. En dis eintlik, broeders en susters, na regte wat Petrus in 2 Petrus 1 vers 9 wil sê. Petrus sê in vers 9, as julle dit alles in besit neem, of liever vers 9, dan iemand wat hierdie dinge nie sy eie gemaak het nie, die geloofskwesties, is kortsigtig, nog erger is blind, en het vergeet wat die Here aan hom gedoen het. Dan gebruik Petrus sy woordjie, hy sê, sulke mense is kortsigtig, met ander woorde, sulke mense kan nie verder sien nie, sulke mense kan nie verder kyk nie. Trouwens, Petrus is die enigste een in die Nuwe Testament en trouwens in die hele Bybel wat hierdie woord gebruik. Mense wat nabysiende is, wat nie verder kan sien nie. Hy sê, ons sien die wêreld, ons sien die werklikheid, ons sien die lewe om ons, ons sien die geloof en die hiernamaals. Elkeen van ons op ons eie verwronge manier as ons nie die lig van die Here ontvang nie. Met ander woorde sê Petrus, ons baie keer sien nie die groter prentjie nie. Ons staar ons vas teen elke dag se werk, elke dag se swaarkry, elke dag se finansies, elke dag se probleme, elke dag se moeilikheid. En ek moet net deur elke dag kom en ek staar ek my so vast in elke dag se dinge wat gebeur, dat ek nie in staat is om verder te kan kyk nie. Dat ek nie die groter prentjie raak sien nie. Daar is die baie bekende gesegde, broeders en susters, dis soos iemand wat in 'n verskriklike groot bos loop en al wat hy sien is die bome om hom, hy sien nie die hele bos van buite af. As jy nie die lig van die Bybel en die lig van die geloof en die lig van die Here Jesus in jou lewe ontvang om jou lewe te verhelder en te verander nie, gaan jy nie die groter prentjie raak sien nie. Geloof is om die groter prentjie raak te sien. Ons ken die katechismus wat sê, wat is geloof? Geloof is om die Here te ken en te vertrou. Kom ons gebruik 'n ander definisie, kom ons maak dit meer prakties en sê, geloof is om die groter prentjie in die wêreld te kan raak sien. Ongelowiges, broeders en susters, beskuldig gelowiges en sê, maar julle is naïef om dit te glo. Wie is naïef? Ongelowiges wat nie in die hiernamaals glo nie, nie in 'n God glo nie, net alles sien, elke dag sy werk en sy probleme en sy moord en sy doodslag en sy siekte en dis waarby dit eindig en nie in staat is om 'n groter prentjie daarachter raak te sien nie, dit is naïef. Maar gelowiges, broeders en susters in die Here Jesus is veronderstel en word in staat gestel om verder te kyk en die groter prent raak te sien. Soos ons reeds gesê het, ons kyk kortsigtig, ons kyk en ons is geneig om net hier naby te kyk. Met al die dinge in my lewe wat gebeur. So kyk ons na my werksituasie, na my lewe, na my finansies, na my probleme, na my beproewing, na siekte en na dood. En al die onverdraagsaamheid en al die liefdeloosheid in ons land en al die korrupsie en
die virus waarin ons uitgelewer is, die ganse wêreld uitgelewer is. So kyk ons baie keer na geloof, so kyk ons baie keer na die Here en ons sien nie die groter prentjie raak nie. En dan sê Paulus in Korintiërs, elkeen wat net op die Here Jesus hoop vir hierdie lewe is die patetiesste van alle mense. As jy op die Here Jesus hoop net vir hierdie lewe, met ander woorde, as jy net hierdie lewe raak sien, en jy glo nog sogenaamd in die Here Jesus, is jy die mees patetiese mens van alle mense. Vasgevang in hierdie wêreld. Nie dat al hierdie ander probleme en dinge wat ons elke dag mee gekonfronteer word nie belangrik is nie. Maar in staat te wees om die groter prent daar agter raak te sien. Wie skryf hier, broeders en susters? Petrus. Daar is nou wel sommige kenners wat wil beweer dat dit nie Petrus is wat hier skryf nie. Maar daar is net soveel getuienis dat dit wel Petrus was wat die brief geskryf het. Petrus skryf hier. Hy is die enigste skrywer in die ganse Bybel wat hier 'n Griekse woord gebruik. Net hy. En hy sê mense is kortsigtig. Mense kan nie verder kyk nie. En dan wonder mense by jouself, broeders en susters, praat Petrus uit ondervinding? Praat hy van homself? Ons ken mos vir Petrus die emosionele, die voortvarende, die man wat altyd oordryf het, wat eintlik maar kon beskou word as voorop die wa. Praat hy van ondervinding? Kom ons loop so vir 'n tydjie terug op sy spore, broeders en susters, en haal 'n paar insidente in sy lewe aan. En dan kyk ons na sy lewe. Insident nommer 1. Hulle is op 'n boot, die Here Jesus kom op die water aangeloop na hulle toe. Aanvanklik het hulle geskrik en toe Petrus besef dit is die Here Jesus, toe sê hy vir die Here Jesus, maar ek wil dit ook doen en hy spring oor boord. En aanvanklik kry hy dit reg. Solank as wat hy sy oë op die Here Jesus gevestig gehou het, kry hy dit reg om op die water te loop. Met ander woorde, solank hy sy oë op die groter prentjie, die groter geheel, die Here Jesus gehou het, slaag hy daarin. Maar toe hy sy oë aftrek van die Here en hy sien hierdie verskriklike golwe wat aankom, toe sink hy. Die groot golwe wat aangekom het, was nie die groot prentjie nie, nee, inteendeel, dit was die klein prentjie. Matteus 26, insident nommer 2, Petrus sê vir die Here, Here, hierdie ander disippels sal almal weghardloop, maar ek sal nie. Hierdie disippels sal almal weghardloop, want hulle sien nie die groter prent raak nie. Petrus is die een wat weggehardloop het homself. Markus 14 staan daar, almal het weggehardloop. Een van hulle, moontlik Markus, het uit sy klere uitgehardloop en kaal haar weggehardloop. Insident nommer 3. By Christus se gevangeneming is dit Petrus wat voortvarend emosioneel, soos altyd, vorentoe spring, Malchus sy oor afkap met sy swaard. Want hy dink dis die groter prentjie om hierdie man dood te maak. En dan sê die Here Jesus vir hom, moet ek nie die lydingsbeker drink nie, moet ek nie deur hierdie lyding gaan nie, want dis die groter prent. Na hierdie gebeure, broeders en susters, insident nommer 4, word die Here Jesus weggelei. En Petrus stap so op afstand agter die Here aan. En soos wat hulle aanstap, Lukas 24, word die afstand al groter tussen hom en die Here. Hoe groter die afstand rek tussen hom en die Here wat weggelei word, hoe kleiner word die prentjie. En hoe minder sien Petrus die groot prentjie raak.
incident nummer 5 by die hoëpriestershuis. Daag Petrus op in die binnenplaas, gaan sit staan hy by 'n vuurtjie wat die diensknegte daar gemaak het. Hy wil voorkom, broeders en susters, as die diensknegte, die Here Jesus is binne waar hy verhoor word, en die diensknegte staan hier buite in die aand en maak hulle hande warm asof dit 'n vreeslike rook veroorsaak het. En by hierdie vuurtjie waar almal hulle self warm maak in die koue, en so deur die rook staan daar, 'n sekere diensmeisie het na Petrus gekyk en gekyk, daar kon sy nie goed sien deur die rook van die vuur nie. En sy het na sy goed gekyk en weer gekyk, het sy sê, maar jy, Petrus is een van hulle. En toe het hy baie ontsteld gesê, maar dis nie ek nie, tot 3 keer toe. En dan staan daar waar hy, dat hy gesweer het, dat hy nie Jesus ken nie. Ek sweer, sê Petrus, dat ek nie deel is van die groter prentjie nie, ek ken nie die man nie. Nou terwijl, broeders en susters, om te sweer is om God in te roep as jou getuie. En is dit nie ironies en skokkend dat Petrus sê, ek roep God as my getuie in en God sal ek sal kom getuig dat ek hom nie ken nie. Petrus al langs die vuur staan, broeders en susters, en hy sien nie die groot prent raak nie, en hy ontken dat hy die groot prent ken. Dan gebruik hy 'n woord in ons teksvers, 2 Petrus 1 vers 9. Hy sê, ons is nie net kortsigtig nie, ons is ook blind. Nou as mens mooi gaan kyk, in die Griekse taal, die woord blind beteken, onder andere dit wanneer rook, in jou oë kom, dat jy nie kan sien nie. Dis wat hy in 2 Petrus 1 sê. Dit is wat hy in Lukas gedoen het, daar by die vuur. Is dit toevallig? Ek dink nie so nie. As Petrus 2 Petrus 1 skryf, dan dink hy terug. Ek het daar in die vuur gestaan, my oë het gebrand. En ek het ontken dat ek die Here Jesus sien. Ek kon nie fisies sien, regtig nie. Maar geestelik het ek nog minder gesien, wou sien. Petrus sê in ons tekswoorde, mens raak so maklik blind. Blind van al die dinge in hierdie wêreld. En ons vergeet so maklik. En is interessant, want ons is net in hierdie een verse, is het Petrus wat elke keer net hy in die ganse Bybel, en dan spesifiek die Nuwe Testament, elke keer net hy wat hierdie een woord in die Griekse taal gebruik. Hy sê, mens vergeet so maklik, is ook net hy wat hy spesifieke woord vir vergeet gebruik. Hy sê, ons is so makkelijk, so kortsigtig, is ook net hy wat dit gebruik. Hy praat van ondervinding. Die woord wat hy vir kortsigtig gebruik, broeders en susters, in die Engels kry jy dit vandag ook, myopia, dit beteken iemand wat nabysiende is, kom van die Griekse taal af. Nou die mediese wêreld van vandag sê, dat nabysiende is om te wees, die afstand tussen jou kornea en jou retina en jou oog, as 'n probleem met die afstand tussen die, tussen kornea voor en die retina agter. En dan sê onder andere een van die redes hoekom dit gebeur, hoekom mense fisies nabysiende raak, is te min lig. Geestelik raak ons ook nabysiende. Hoekom? Te min lig. Te min lig van die woord van die Here, te min lig van dit wat Jesus vir ons gedoen het.
Petrus begin hierdie gedeelte, hierdie hoofstuk en die boek. En dan sê hy dieselfde kosbare geloof wat daar in allemaal is, in ander mense is, wat daar ook in hom is. En dan kry mense idee, broeders en sinne, dis ook net hy wat hierdie woord gebruik. Hy sê, die kosbare geloof wat ek het, Petrus, en julle het, kom van God af. Dalk het mense agter sy rug om gespot, dalk het hulle om gelag, hoe hy so voortvarend was, en voorop die wa was, en al gesê, hy gaan al hierdie dinge doen, en dit nie gedoen het. En dan begin hy die boek, en hy sê, hierdie kosbare geloof, wat ek het, en julle het, kom van God af. Dit moet hy tot sy eie nadeel of sy eie skande herken. Dit kom van God af. Hy sê in die eerste paar vers, hy sê, hierdie geloof wat ek het, kom van die kragtige werking van God deur sy gees. En dan gebruik hy 'n woord wat ons vandag vir dinamies of dinamiet gebruik. God se dinamiese krag. En dit beteken letterlik hierdie ongelooflike potensiaal wat iets het. Soos dinamiet, om iets geweldig tot stand te bring. Dis die dinamiese krag van God. God se krag, wat alle weerstand oorkom. Wat jou tot geloof bring. Dit kom van God af. Dis die God gegewe vermoë om hom te kan vertrou. Jou geloof en my geloof en Petrus se geloof, wat hy sê, wat ons allemaal het, het ons van God gekry. Maar as jou en my baie, baie besondere, private, unieke, spesifieke besitting, wat hy deur sy dynamiese krag in my en jou hart gewerk het, en ook in Petrus gewerk het. En dan sê Petrus, en toch, jy het die geloof ontvang, jy is geroep en gekies, dit Godse dynamiese krag. En toch sê hy bewys dit. Daar is nie twyfel dat die Here deur Jesus en sy Heilige Gees dit in ons harte gewerk het nie. Dis seker is 'n feit. Maar bewys dit. Bewys dit met jou lewe. Ek het ook 'n verantwoordelikheid. Bewys is 'n regsterm wat hulle daardie tyd gebruik het van as jy iets gaan koop het en jy het 'n deposito toe betaal en jy het 'n kwitansie gekry, dis 'n bewys dat jy dit betaal het, dat iemand anders nie daarop aanspraak kan maak nie. En sê hy, Petrus, met jou lewe en jou optrede, bewys dat God deur sy dinamiese krag in jou gewerk het. Sê mense lewe moet daarvan begin oorloop. Daar is 'n ou gesegde, broeders en susters, wat van oertyd afkom. 'N glas is eers vol as hy oorloop. Enige houer is eers vol as hy oorloop. Voor enige iets se houer nie oorloop nie, is hy nie vol nie. So ook met my en jou hart. As my en jou hart nie oorloop van die genade van die Here nie, is hy nie vol nie. Hy sê hier, broeders en susters, jy moet jou geloof verryk met deegsaamheid, met kennis, met selfbeheersing, met volharding, met godsvrug, met liefde en liefde vir ander mense. Petrus sê, die geloof wat hy as Petrus besit, wat ek besit, wat jy besit, kom van God af. Maar bewys dit. As ek dit nie doen nie, is ek kortsigtig. Dan sien ek net alles in hierdie lewe raak. En onthou, broeders en susters, daar is altyd 'n groter prentjie.
Daar is altyd nog iets aan die kant. Daar is altyd iets anders aan die kant oor dit waarop jy konsentreer. Dit waaroor jy jou bekommer. Dit waarmee ek en jy so gepreokkupeer is elke dag. Dit waarmee ons elke dag so verskriklik besig is. Dit is 'n groter prentjie. Die lewe, broeders en susters, stop nie by my en jou etenstafel nie. Die lewe stop nie by my en jou huis se voordeur nie. Die lewe stop nie by jou dorp of stad se grense nie. Die lewe stop nie by hierdie land se grense nie. Die lewe stop nie by hierdie lewe nie, die Here. Die lewe stop nie by die dood nie. Daar's 'n groter prentjie. En gelowiges sien hopelik die groter prentjie raak. Geloof is om die vermoë om ver en verder te kan kyk, om wyeer te kan kyk. Verder as my finansies en my werk en die dood en die moord en al die slegte dinge wat in ons lewe in hierdie land gebeur. As ek en jy, broeders en susters, net op hierdie klein dinge konsentreer van elke dag, sal ek en jy nooit die groter prent raak regkry nie. Om die groter prentjie reg te kry, broeders en susters, sal nie help as ek gepreokkupeer en obsessief is oor hierdie lewe en al sy probleme nie. Nie dat hierdie lewe se probleme nie van belang is nie. Maar as iets groter is dit. As ek die groter prentjie raak sien in die geloof, broeders en susters, gaan dit nie noodwendig al my probleme oplos nie. Gaan nie al my probleme wegvat nie, my probleme gaan nie van self weggaan nie. Maar dit gaan my 'n ander perspektief gee. En dit gaan my 'n ander uitkyk gee in die lewe en dit gaan vrede in my hart bring. Petrus sluit hierdie hoofstuk af. Hierdie boodskap van die Here Jesus is 'n lamp in 'n donker wêreld sodat mense kan sien en verder kan sien. Bly in hierdie lig, sê hy later in die hoofstuk. En die môre ster sal in jou hart opkom. Sien die groter prentjie raak, broeders en susters, as ons hoor meer as 'n week Kersfees vier. Kersfees gaan tog oor die lig van die Here in hierdie donker wêreld. Mag die Here jou genadig wees om ook hierdie Kersfees van 2020, wat 'n moeilike jaar was, jou in staat stel om hierdie Kersfees van 2020 lig verskaf, dat jy verder kan sien as al die probleme van hierdie wêreld. En dat die Here nog steeds van 2020 in beheer was. Die Here wil hê, broeders en susters, dat jy ver moet sien. Dat jy wyeer moet kyk. En dit is wat geloof is. Markus 8 vers 24, Jesus maak 'n blinde gesond, hy het sy oë aangeraak. En dan vra die Here Jesus vir hierdie blinde, wat sien jy? Hy sê, ek sien mense en hulle lyk en loop soos bome. Hy kan nie mooi sien nie. Dan het die Here Jesus hom weer aangeraak. En toe kon hy sien. Toe kon hy ver sien.
Mag die Heere deur sy genade, broeders en sisters, jou in die krag gee om jou oë te mag knip in die geloof, om verder te kan sien. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, ons erken ons eie kortsigtigheid en dat ons nabysiende is, dat ons so vasgevang is, Here, deur al die sigbare dinge van die wêreld, al die dinge om ons, dat ons verblind word deur wêreldse dinge, wêreldse bekommernisse en wêreldse probleme, ook die geleenthede en die ander dinge wat dit vir ons bied. Verander ons steeds, Here, deur u goddelike krag en genade. Sterk ons in die geloof dat ons ook die groter geheel, die groter prentjie mag raak sien. Dit kan raak sien ook aan die einde van 2020, Here, dat u in beheer is en dat u die groot prentjie is. Ons bid, Here, dat ons in ons geloof die deugsaamheid en die kennis en die selfbeheersing en die volharding en die liefde vir alle mense sal openbaar. Want ons het die groter prent raak gesien. Geef vir ons die krag van die Heilige Gees om dit ook so komende Kersfees die lig in ons harte mag sien opkom. Ons vra dit in u naam, Here Jesus. Amen. Daar is nie kollekte nie. Ons sluit af dit 190123. Van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees sal met jou wees.